Noag en die vloed. Hierdie is Noag. Hey. Noag was 'n goeie man wat probeer het om die regte dinge te doen. Maar in die tyd wat Noag geleef het, was hy een van die enigste mense wat probeer het om die regte dinge te doen. Al die ander mense het stoute dinge gedoen en mekaar seer gemaak. Dit het Jahwe baie hartseer gemaak. Jahwe sê toe dat hy 'n vloed gaan stuur op aarde om die mense en die diere dood te maak. Maar Jahwe het besluit om Noag en sy familie te red. Jahwe sê toe vir Noag om 'n ark te bou en om 'n mannetjie en 'n wyfie van elke dier op die ark te laai. Colored. Bird. Moth. Okay. All here. Noag het gedoen soos Jahwe beveel het en daarna het hy en sy familie in die boot ingegaan en Jahwe het die deur gesluit. Dit het hard gereën vir 40 dae en 40 nagte. Wow. Die water het alles toegemaak tot die hoogste berge, maar die ark was veilig. Jahwe stuur toe 'n wind om oor die aarde te waai en die water het begin opdroog. Na 7 maande het die boot gaan vassit op 'n berg. Na nog 'n paar maande kon daar nog berge gesien word. 40 dae later het Noag 'n kraai losgelaat. Die kraai het heen en weer oor die water gevlieg. Hy stuur toe ook 'n duif om te kyk of die duif droë grond kan kry. Maar die duif kon nie 'n plek kry om te land nie, want daar was nog steeds te veel water. Oh, hello again. Na 7 dae stuur Noag weer die duif uit. Hierdie keer het hy teruggekom met 'n olyftakkie in sy mond. Oh, bingo. Noag het geweet dat die water amper als weg was. 'n Week later stuur hy weer die duif uit en die keer het die duif nie weer teruggekom nie. Noag het die deur oopgemaak en gesien dat die water weg was. Hy het nog 2 maande gewag en eindelik was die grond droog. Jahwe sê toe vir Noag: "Gaan uit die boot, jy, jou familie en die diere, sodat die diere kan rondloop, babetjies kry en meer word." Okay. Eindelik kon Noag, sy familie en al die diere uit die ark kom. See ya. Noag het 'n altaar vir Jahwe gebou om 'n offer te bring. Jahwe het van Noag se offer gehou en sê dat hy nooit weer 'n vloed sal stuur om die mense en die diere op die aarde dood te maak nie. Jahwe het vir hulle 'n reënboog gegee as 'n teken van sy belofte. Mag ons hierdie storie onthou elke keer as ons 'n reënboog in die lug sien.